Hij was 12 jaar lang Fritz Retief van die Kijknet CP Villa Rosa. Meer onlangs een afgetrede politieman in die Kijknetreek Spoorloos. Intussen deur vermaak hy iedereen en elk met die sweter Joel muziekinstrumenten waarmee hij woeker. Na een half eeuw in die vermaakheidsbedrijf is acteur en muzikant Lee Bester gewis geen onbekende in Suid-Afrikaanse sitkamers nie. En met sy bekroonde speeltalent het ons om donkie jare terug al leer lief kry. Hy woon deesdae saam met sy broer en ek het gaan dag sê. As kind in Brakpan droom hy daarvan om eendag 'n dominee te word. Op hoërskool speel hy in 'n boereorkes en die skool se eerste cricketspan. En sy nooit kon raai dat 50 jaar sy toneelspeel op hom wag nie. Deesdae woon Liep hier in Pretoria, doen vryskutwerk en maak ook musiek by geleenthede. Een man wat al deur moeilike tye is, maar altyd positief probeer wees. Een akteur wat al diep spore getrap het in die Suid-Afrikaanse vermaaklikheidsbedryf. Liep, ek het vanoggend met 'n vriendin van my gesels en sy sê as 'n kind het sy plakate van jou teen haar kamer muur opgehaat. Kan jy dit glo? Jy was 'n hartthrob geweest, né? Ja, Hannes. Dit kom seker maar met die bedryf saam, jy weet. As jy terugdink aan daai tyd, was daar staaltjies met aanhangers met mense gewees? Hoe baie, maar een wat my altyd sal bybly is een aand, dit was met die bekendstelling van Seun van die Wildtemmer by die Airport Star Inrytheater. Toe het ek so 'n sportmotortjie gery en ek is die aand met die ding Inrytheater toe en pouse, toe hulle aankondig ek is daar, toe kom die mense agter my, ek sit daar in my kar, toe klim hulle bo op my kar om my ideale te kry. Volgende dag is die ding vol duike. Jy wou dominee geword het. Ja, maar my hoërskool prestasies was nie van so 'n aard dat ek kon universiteit toe nie. Dink jy partykeer dat as jy dominee sou geword het, dink jy partykeer daaraan? Ja. Ja. Ja, ek dink dit sou 'n groot lewensvreugde gewees het, want ek voel baie sterk oor die evangelie. En my eie lewe is gebaseer op geloof. En mense het iets om te deel met mense, maar weet jy, nou vind ek anders dat in my beroep kan ek dit ook uitleef. Ja, jou broer André is 'n dominee. Ja. Ja. En Liep, jy bly ook nou hier by hom en sy vrou. Ja. Julle bly saam. Ja, toe Willa Rosa klaar gemaak het, dan sit hy ewe skielik salarisloos, huisloos, al daai dinge. Toe het ek eers by my broer gaan woon in Heidelberg, hy is toe die begin van die jaar oorlede. En toe bel André my toe, sê hy vir my kom bly by my. Liep, jou kinderjare, was dit lekker kinderjare? Jou ouers is op 'n relatiewe jong ouderdom, jou pa is oorlede toe hy 55 en jou ma na vroeg 60s. Ja. Kinderjare? Wonderlik. Ja, ons nou huis groot geword, my pa was 'n spoorwegman, my ma was 'n huisvrou en ons het baie liefde ervaar. Hoeveel kinders was julle? Aanvanklik 4, my sussie is oorlede toe sy 1 jaar en 6 maande oud was. En sy was 1 jaar ouer as ek, so ek het haar nooit geken nie. En dis nou ek en Nico en André. In 1969 maak Liep sy debuut op die verhoog in die theaterstuk Die Ryk Weduwee. 4 jaar later verskyn hy in die eerste van vele rolprente, Seun van die Wildtemmer. Dis egter vir seepies soos Villa Rosa en TV-reekse soos Die Vierde Kabinet en die onlangse Spoorloos waarvoor hy die meeste onthou word. Tussen sy fliek en TV-rolle deur, het Liep sy brood verdien in die weermag waarby hy in die 70s voltyds aangesluit het. Hoe ek in die bedryf beland het, ek is die een ou wat eintlik nie hier hoort nie. Die meeste mense het gaan swat om akteur te word. Ek het op grond van 'n toneelstuk wat ons gedoen het in 1969, wat ek op uitnodiging bygewoon het om 'n rol te lees, en openingsaand sit daar rolprentregisseur in die gehoor, en ek word uitgenooi vir 'n audisie by Cavalier Films. 3 jaar daarna toe doen ek my eerste rolprent Seun van die Wildtemmer. So dit was regtig toevallig gewees. Ja. Jy het nooit as kind gesê jy wil dit doen of belang gestel daaraan nie? Nee, nee. Nee, musiek was my groot ding. Ek dink dis die man in Suid-Afrika wat die meeste musiekinstrumente kan speel. Hoeveel musiekinstrumente? Ja, sou is baie beter as ek. Nee, hy is musiek beskeie. 6 of 7. Ja, so 6. Wat is dit als Liep? Is orgel, klavier en trekklavier en kostina en gitaar. Sit my mondvluitjie by. En toe jy nou die Ryk Weduwee gedoen, daar's ook 'n staaltjie, want ek bedoel daar was nie grimeer kunstenaars en sulke goed nie, nê. Nee. Nou moet ek oud lyk, jy weet, nou so ek pas 20.
En toe het hulle bliksilver verf gevat en het op my kop uitgegooi. Regte verf? Regte verf. En nul verf, het het my 6 weke geneem om het uit my haar uit te kry. Het daar ander sulke dinge ook op stel gebeur wat jy nou so vinnig kan onthou? Oeh, daar was baie snaakse incidente. Weet jy, daar was ook incidente wat hy aangeraak het. Soos bijvoorbeeld my eerste rolprent, oom Pieter Hoopvlies. Skiet ons die dag sy dood. En op Piet het 6 weke na die rolprent voltooi is, nadat ons klaar geskiet het, het hy selfmoord gepleeg. En dit het altyd my bygeblei as een van die vreselike dinge wat in my gebeur het. En ek het geleer ook by hierdie ou mense, jy weet, ek het nou oom Pieter se naam genoem, daar was ons soos Dani Smits, oom Dana Neus, die vrouwens, Wena Nodee. Ek is so, Wena Nodee is absoluut vir my, ek het haar nooit die kans gehad om haar te ontmoet nie, maar sy is vir my absoluut hierdie ikoon. Wat 'n fenomenale mens. En die ene ding wat ek by hulle aangeleer het, is nederigheid. Oom Pieter Hoopvlies het vir my, jy het nou gepraat oor hoe die volk tekeer gegaan oor ons as jong mense, plakate teen die mure en al die dinge. Oom Pieter het eendag vir my iets gesê, terwyl ons besig was met Seun van die Wildemmer, toe sê hy, Liep, weet jy, hierdie rolprent gaan klaarmaak. Hy sê, dan gaan jy tussen duisende mense wees, en hulle gaan ophef van jou maak, dan gaan jy net so voel. Daai woorde het my ook altyd bygeblei. En dit het my altyd net maak besef, bly nederig. Ek dink wat mense onlangs, ons gaan net nog selfs oor Villarosa, maar spoorloos wat jy onlangs in was. Wat ek ook in was, heerlike karakters. Jy was heeltyd dronk en ek het mense doodgemaak. Uiterste kriminele wat hier sit. Dit was 'n lekker ondervinding ook gewees, Liep. Spoorloos was heerlik, ja. En dit was lekker om kraddok te skiet. Dit het my bietjie teruggevat na die ou dae, wat jy, soos hulle in Engels sê, op location gaan skiet. Liep se lewenspad was egter nie net maanskyn en rose nie. In 2002 tref 'n tragedie hom, toe sy gewese vrou en dogter doodgeskiet is en hulle jongste dogter ernstig gewond is, voordat hulle stiefpa sy vuurwapen op homself gekeer het. Nou, 17 jaar later, spook die gebeure steeds by hom. Ek was op skool gewees. Dit was daar ookie wat saam met my in die klas beland het, wat by 'n gesinsmoord betrokke was. En daai tyd sou 'n mens nooit kon dink dat so iets jou gaan oorkom nie. En toe gebeur het in 2002, toe my vrou my verlaat het, en sy is met hierdie ou getroud, en hulle was nie baie lang getroud nie, toe skiet hy die hele familie, homself, Annelie, Nicole, Soenay en sy eie dogter ook. Toe jy die nuus hoor, wat gaan deur 'n mens se kop liep? Ek het gebreek, ek het totaal gebreek. Is iets wat 'n mens nie kan hoor vertel nie. Daar het 'n vreselike ding ook gebeur daarmee saam. So 'n paar maande daarna te doen ek 'n reeks vir Kyk Net, Kriminele Meesterbrein. En een van die episodes gaan ons toe na die polisie argiewe toe, om daar te skiet. En ek sit die oggend daar tussen die lers, en die eerste ler wat ek oopmaak, gaan toe oor die gesinsmoord. En daar sien ek in detail wat gebeur het. Dit was allerakelig. Hoe gaan mens aan? Anders, ons het vroeger een gesprek gehad en toe jy gepraat van genade. En ek glo, dit is net genade wat my deurgedra het. Raak dit beter soos die tyd aangaan? Ek gaan nooit weg nie. Dit is baie blywend. Maar ek dink as 'n geloofsmens maak ek staat op die genade. En dit het my deurgehelp. En anders dan moet ek dadelik vir jou bysê, die genade het my ook gehelp om te vergewe. Hoe lank het dit gevat om te vergewe? Jy's 'n beter mens as ek? Nee, as nie een mens wat beter is as 'n ander nie, Hannes. Dit het 'n rukkie gevat. Ja. Wat se raad, as dit so iets is, kan jy vir ander ouers gee wat kinders verloor het? Om dit beter te maak. Ek het beter te maak is ook in die regte woord, jy weet wat ek bedoel. Bly op dit nie. Want die mens in sigself is nie so sterk dat jy sulke goed kan hanteer nie. Iets wat ook baie erg vir jou was, en ek weet dit vir 'n feit, jy was vir 'n hele klompe jare deel van Villarosa, gewilde seepie. En toe dit opgehou het, was vir jou erg, Liep? Baie. Is nog 'n familie wat opgehou het.
Je weet, ik zou niet zeggen zo erg soos toe ek my familie verloor het nie. Maar even skielik is daar niks meer nie. En ons het 10 jaar een pad saam geloop. Elise Kuijhoed bijvoorbeeld, sy was die eerste paar jaar saam met my in die reeks. En ek sal nooit vergeet nie, dacht hoe Elise baie gesê, dit was een traumatische dag, ek het gechunk soos een babiekie man. Maar ek is maar blij lid vir Elise, het gaan met sy so die plek in die brand gesteek, het sy vir ons gesê. In die tyd was het ook financieel moeilik geweest na Villa Rosa. Ja, nee, absoluut, jy weet, die mens is gewoond aan een maandelikse salaris, en even skielik stop dit, dan is daar niks. Ek denk die mens besef nie, jy verloor jou huis, jy verloor, dit is erg. Baie erg. Ja, dit is trauma. Hoe het jy door dit gegaan? Aangehou, geloof ek gaan werk, jy weet. Ja, en ek moet sê, ek is dankbaar vir die genade ook. Ek het nog nie opgehou werk nie. Ja. En dan wil ek nou gestel, as Liep het gesê ek kan, jy was 3 keer getrouwd gewees. Ek moet nie sê, ek het nie probeer nie hoor. Ga jy nog die regte een ontmoet? Anders nie, ek dink nie so nie, weet jy. Ek kan sê, ek het probeer. Ek het my best probeer, maar dit het nie gewerk nie. Geloof is vir alles. Absoluut, ja. Ja. Ek het dienstvlug gedoen in 68 in Wafelsbaai, soos ek jou gesê het. In een aand leeg ons in die woestijn, ons is bezig met een militaire manoeuvre. En ek leed daar tussen die duine, en ek kyk so op na die sterrehemel. Toe besef ek die eerste keer die grootheid van God, en in die nietigheid van die mens, dan kan ek net in dankbaarheid sy genade aanvaar. Wonderlik, Liep. Werk op hierdie stadium? Baie min. Maar dankbaar, daar is nog. Ek doen so'n keer redigering vir RSG, en via dit het ek toe betrokken geraak by met 'n huppel in die stap. Dis my wonderlik, wat Rian, en is dit veel lekker? Heerlik, ja, ons ontmoet die wonderlikste mense op hierdie aarde oor. Maar ek dink die mense daar buiten moet ook, jy is beskikbaar, jy is gesond, jy is lus vir werk. Ja, nie, absoluut. Ja, is een hele paar van ons wat bietjie ouer raak wat nog lus is vir werk oor. Liep, en as gevolg van al die instrumente wat jy speel en hoe musikaal jy is, doen jy en André jou dominee broer ook dinge saam? Ja. Ja, ons het vir al die oor die kersttijd bied ons baie kersprogramme wat ons die kersboodskap oordraag deur middel van muziek. Hy doen die singwerk en hy speel so'n bietjie gitaar en ek doen die rest van die instrumentatie. En mense kan julle bespreek? Ja, nee, absoluut, hele telefoon. Jy gaan besig wees daar hierdie program. Liep, as jy moet terugkyk aan jou lewe en jou loopbaan, 50 jaar wat jy toneel speel, jou lewe, is daar goed waar jy spyt is, dinge wat jy sou verander? Nee. Nee. Die lewe het my gesluip om te word wat ek is. En ek is tevrede met wat ek is en wie ek is. Een mens kan nou gaan sit en tom oor, as ek gedit het en as ek gedat het, moes my lewe dan, nee wat. My lewe het verloop soos hy moes verloop, en ek is een dankbare mens. Liep Bester, een talentvolle inspiratie en een vastbijter. Sy levensfilosofie is dat vandag die eerste dag van die rest van jou lewe is, en dit leef hy voluit. Iemand wie sy menswees en talent ons admireer. MUZIEK